Hartlike welkom by my kanaal. Julle, hierdie ete is ontsettend lekker. Dis bergkaas makaroni. Vir almal vir wie ek dit maak, eet sommer nog 'n bord. So my man is met vakansie. Ek het die dierbaarste man. Julle, hy help my elke keer alles opstel, alles reg kry. So hy het so lank vir my die kaas gerasper. Kom ek deel dit. Ek wil dit graag met julle deel. Kyk hoe hy vir my die kaas gerasper. Sien julle? So hierdie is die bergkaas. Ons kry dit by Makro. Daar's bergkaas en daar's die ander ene wat sê processed cheese. So hierdie kaasbroes is daai driehoek Melrose kaasies julle en dis die enigste kaas wat smelt in 'n wit sous. So ek verkies meer die processed cheese ene want hulle het hierdie ene se smaak verander. Maar hulle het ongelukkig nie die ander ene gehad nie julle, so hierdie ene moet maar ook werk. En dan gebruik ons die einste ook om kaassmeer te maak. So ons klaar die pot water hier gereed en dan gaan ons net een pakkie makaroni kook tot al dente of jy kan hom kook tot hy bietjie vetter is, nes jy verkies. So hierdie blok kaas kos R90. Ons gebruik die helfte, die ander gaan my man ook rasper en dan gaan ek dit net vries tot ons dit weer gaan gebruik. So julle, dis wat my man se woorde is. Hy rasper maar kak. En dit is die reine waarheid. Ek krummel meer as wat hy rasper. So die kaas het my man klaar gerasper vir die lekker bergkaas sousie en dan gaan ons net 2 pakke sampioene. My man vat altyd die wat sommer klaar gesny is. Nie dat hy lui is nie julle. Kos dieselfde prys. Dit kos dieselfde prys as julle dit gehoor het. Hy sê dit daar met die mooiste smile. Gaan ons braai in Rama. Ons love Rama in hierdie huis. Ek gebruik so 2 lekker opgehoopte eetlepels. En dan gaan ons dit net braai tot sag en dan gaan ek net 'n bietjie sout en peper byvoeg. So ons gaan die sampioene net braai tot lekker bruin en dan geur met sout en peper na smaak. So hierdie ete bestaan uit die makaroni, die sampioene en dan die bergkaas sousie. Julle, 'n gebraaide sampioen ruik altyd so lekker. Ons het as kinders, my ma het vir ons die pan so gegee met 'n vurkie en dan het ons sommer so uit die pan uit geëet. So hulle is amper deurgebraai. So die sampioene sag. Sout en peper na smaak. En sien julle hierdie sousie wat hier in die pan is? Ons gaan dit ook gebruik en dit gooi bo oor daai makaroni sodra hulle gaar is. So dan haal ons hulle net af. Ek wag nog vir die water om te kook. Hierdie ete vat nie eers 'n halwe uur om te maak nie. Nou vir die bergkaas sousie. In my kastrol voeg ek 4 koppies melk, wat 'n liter is. Een is leeg, volgende een. En dan voeg ek by sommer so lekker eetlepel margarien. Julle kan botter ook gebruik. En dan apart gaan ek klits 3 opgehoopte eetlepels koekmeel. En ek voeg dan net melk by. En ons klits dit goed deur. En net seker maak al die klontjies is uit. En ons gooi dit by en dan gaan ek dit aanhoudend roer tot dit kook. En as jy jou sous 'n bietjie slapper soek, dan kan jy net nog bietjie melk byvoeg. Nou klits ons dit aanhoudend. So die sousie begin kook. Ons soek hom ook nie te styf nie julle, want die kaas maak dit ook dikker. En dan is hierdie sousie ook so lekker as jy dit bo oor jou slapchips gooi of jy dip jou chippie binne in hierdie bergkaas sousie. Nou gaan ons net al daai kaas bygooi. Ek het my plaat afgestel na nommer 4 toe, want ek wil nie hê die sousie moet brand nie. Dan gaan ek hierdie net deurroer tot daai kaas alles lekker gesmelt het. Dan sorg ek dat my sampioene warm is. Gaan my pasta nou afspoel. So alles het lekker gesmelt. O, julle maag begin grom en dan gaan ons dit net geur met sout en peper na smaak. So my man het gou-gou kom proe. So ek wil gou-gou vir julle wys. Sien julle, dit lyk soos klontjies, maar dit is die kaas wat dit doen, want hulle het dit verander, maar dit is nog steeds baie, baie lekker. So as julle kan, probeer eerder, albei is processed cheese, maar die een sê net bergkaas. Kyk vir die een wat sê net processed cheese. En ons kry dit net by Makro te koop. Nie meer by Pick n Pay en Checkers nie, net Makro. So die kinders eet by ons, hulle is so opgewonde. Hulle skuif al nader. Dan gooi ons maar net al die makaroni binne in die oondvaste bak. Dan die sampioene met sy sousie. En hier het glad nie vleis in die hele, maar dit is ongelooflik lekker. Nog een? En dan daai lekker bergkaassousie. My man wil help. Dankie my bokkie. Ek vir hom leeg skrap. Julle, en hierdie geluid, hy maak so as ek roer, dan moet julle hoor. En dit maak 'n groot ete. So ons eet gewoonlik 2 dae aan al hierdie makaroni, al gaan skep ons nog 'n bakkie. Dankie. Nou het ek die ander lepel nodig. Dan gaan ons hom net lekker goed deurmeng. Hoor daar julle. Daar's genoeg sousie. Dit vat maar 'n oombliekie om hom net mooi deur te meng. Oeh, dit ruik heerlik. Ek maak hierdie gereg ook baie aan ons huis. En jy kan weer gaan proe of hy genoeg sout in het. Probeer gerus hierdie ete. Laat weet my wat dink julle van hom en geniet hom.